Goeiemôre broers en susters. Baie welkom vanmôre hier in die kerk. Wat 'n voorreg om so as gemeente saam te wees. Ek wil dadelijk, voor ek verder praat, net sê, die kindertjies kan so lank na vore kom. Al die kindertjies. Julle kan gerus maar hier voor kom sit, soos julle gewoond is hier in die voorste banke, in die stoele, en dan ook hier onder. Kom sit gerus so lank hier. Ons thema vanmôre is die liefde vir God. En julle sal onthou hierdie kwartaal, binnen hierdie jaar wat ons praat oor die leerskool van liefde, kom ons by die thema wat handel oor die liefde vir God, wat eintlik al die thema's by mekaar laat aansluit. Dis die rede waarom ons lief het en die inspirasie waardeur ons lief het. Goed, ons is so bly al die kinders is hier. Kom skuif in, ek gaan nou daar onder by julle kom staan, ons gaan net eers een toetredelied sing en die seënbede uitspreek en dan kom ek daar by julle staan daaronder. Kom ons sing so lank as gemeente saam, ons toetredelied vanmôre. Ons sing, Here Jesus, ek is klein. En onthou, as die Here praat van kindertjies, dan bedoel hy ook klein wees as 'n metafoor, om klein te wees voor die Here in diep afhanklikheid. Kom ons sing dit dan allemaal uit ons hart uit. Here Jesus, ek is klein. Ons sing dit terwyl ons bly sit en daarna staan ons op vir die seëngroet van die Here. Kom ons staan vir ons seëngroet en soos ons dit die afgelope paar sondae gedoen het, gaan ek as voorganger die seënbede begin, waarop u dan antwoord as gemeente, en so gaan ons dan aan met hierdie gedeelte. Ons begin met die woorde van Jesus. Laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie. Gemeente genade en vrede vir julle van God, ons Vader van Jesus Christus, deur die Here en van die Heilige Gees. Kom ons sing gesang 547, alle volke, klap julle hande. Alle volke, klap julle hande.
kom ons sing nou saam met die Vonk Kinders CD, en ek vra spesifiek dat ons dit saam met die begeleiding daar sal speel, omdat het so vrolijk is met ander instrumente, en ons eie oom Marius en Tannie Lin sing op hierdie CD. En ons sing, God is lief vir my. Sitplekke inneem. Die lied wat ons nou gesing het, is so 'n mooi inleiding waar ons gesing het, God is lief vir ons allemaal. Ek wil vanoggend vir julle 'n story vertel, en ek wonder of julle my gaan kan help met die begin van hierdie story. As julle weet van wie ek praat, moet julle dadelik sê. Lang, lang gelede was daar een volk wat slawe was, en wie was hulle? Hulle was slawe in Egypte, en die volk se naam was wie? Kom eens hoor, wat een volk was dit? Die Israëlieten, mooi, die Israëlieten. Die Israëlieten was slawe. Wie van julle weet wat is slawe? Wat doen een slaaf? Ja? Ja? Hulle help die ander mense, nee. Jy wil sê? Hulle werk vir die ander mense. Ja, ons werk ook vir ander mense, is ons slawe. Voel partykeer so. Maar wat is een slaaf rarig? Een slaaf is iemand, ja, Kara? Dus, hulle word geslaan, as hulle baie oud is, dan kry hulle baie swaar, nee. Ja, die slawe het baie swaar gekry, en die mense het hulle verskriklik mishandel, met swepe geslaan, en saam bokke. En eintlik al wat iemand doen wat een slaaf is, hulle moet net werk, werk, werk. Jy gee nie om of hulle lewe of dood gaan of honger is, een slaaf moet maar net werk. En kan jy nou dink, hoe moes dit vir hulle wees om slawe te wees? En hulle het gebid en vir God gevra om hulle te help. En toe het God hulle gebed verhoor, en toe het God vir hulle een leier gestuur. Nou kom ons kyk of julle weet wie is die leier. Daar die leier kon nie goed praat nie, en hy was in 'n mandjie, daar was 'n handjie eerste op, wil jy sê? Moses, ek het julle allemaal net het reg gekry, nee, julle allemaal weet dat het Moses is. So Moses het hulle daar uit die land uit van slavernij het hulle bevry, maar tis in die land waar hulle slawe was, Egypte, het God mos vir hulle gesê, ek gaan julle uit hierdie slawe plek uitvat na watter land toe? Ons noem dit die? Ja, die belovende land. Ek hou van die aanhoudendheid daarvan. Nee, die land vol belofte, wat aanhou beloof, dit is so mooi. Nog nooit so daaraan gedink nie.
die beloofde land, nee. Goed, maar wat is tussen Egypte en die beloofde land? Dit is een plek wat baie droog is. Kom, ons gee gauw vir een ander maatje een kans. Ga nou. Jong, julle is om slim. En hoe is het om in een woestijn te loop? Is daar baie kos en water? Ja, wat gebeur in een woestijn als mensen daar verdwaal? Wat gebeur in een woestijn als mensen daar verdwaal? Jy is reg. Dan gaan hulle dood. As die Here hulle nie help nie, sal hulle dood gaan. En nou lees ons dat die Here hulle gehelp het deur die hele woestijn deur. En uiteindelik was hulle 'n klompie jare daar in die woestijn. En vinnig, vir die belangrikheid van hierdie verhaal wil ek net vinnig vir almal, vir die groot mense ook sê, die trek van Horeb af, waar God vir hulle die wet gegee het, tot by Kadesh Barnea, was 11 dae. Hulle was 11 dae weg van die beloofde land. Net 11 dae. En toe daar hierdie verskriklike ding gebeur van wantroue, en uiteindelik, toe die verspieders terugkom, vir elke dag wat die verspieders in die beloofde land was, en hulle teruggekom het, na 40 dae, en ek gaan nou terugkom daarna, maar vir elke dag wat die verspieders daar was, moes hulle 'n jaar lang in die woestijn spandeer. So hoe lang was die Israeliete in die woestijn gewees? Hoeveel jaar? 3 dae. Hulle het so gehoop, dit sou so kort wees. Dit sou 11 dae wees, maar hoe lang was het? Sê weer? Amper? Ja, daarom nie so... Ja, weet jy, nie so kort nie. 40 jaar, julle. Weet jy hoe lang is 40 jaar in die woestijn? Hoe oud denk julle is ek? Moet liever nie sê nie. Hoe oud denk julle is ek nou? Hoe oud is ek nou? 40. Dankie. Julle kan maar sê. Ja, so ek is 43, nee. So die meeste van my lewe, dit voel al rarig lang, nee. Die meeste van my lewe, sou ek in die woestijn, al wat ek gesien het, is net woestijn. Kan jy dink hoe lang moet dit wees? Nou goed, en so het Moses, as relatief jong man nog, daar gestaan, 11 dae weg van die beloofde land, en nou het hulle deur die woestijn getrek, en die gedeelte wat ek nou gaan lees, uit Deuteronomium uit, was die gedeelte waar hulle weer by die plek gekom het, om opnuut in die beloofde land in te gaan. En nou weet ons, Joshua was nou al 'n ou man gewees. Hy was nou nie meer so jong nie, maar heel wat ouer, toe die volgende gebeur het. Wie het ek gesê? Joshua. Ja, hy was ook daar, maar hy gaan net nou gaan hy die hoofrol inneem. Dankie. Sam, lekker as jou vrou jou reg help. Maar die huis is dit nie so lekker nie, maar ek is nou dankbaar daarvoor. En nou gaan God vir hulle daai beloofde land gee, en ons het nou het julle so mooi gesê, die belovende land, maar wat kan julle my sê van die beloofde land? Wat is die beloofde land? Hoekom is dit so spesiaal? Kom ons hoor 'n bietjie. Wat is so spesiaal aan 'n beloofde land? Wat denk julle, as jy nou kan dink, wat is die plek waar jy graag sal wil bly? As jy nou dink, waar sal jy, hoe lyk die beloofde land? Ja, sê 'n bietjie vir my. Hoe sal mens bly in die beloofde land? Gaan nou lekker kos wees om te eet. Net sweet. Die beloofde land gaan nou baie kos wees om te eet. Nee, daar gaan kos wees om te eet. Genoeg water, as jy nou dink hoe lyk 'n woestyn, daar is nie water nie, nee. Sê weer? Ja, goed. So, 'n beloofde land is 'n plek waar almal genoeg het om te eet. Maar weet julle, maatjies, daar is iets baie belangrik wat deel is van 'n beloofde land. 'N beloofde land is daar die plek waar mense voor God en saam met God leef en waar almal weet dat God lief is vir hulle en waar hulle vir God lief kan wees. En soos ons hierdie hele jaar gehoor het, en ons sien het deur die hele Deuteronomium, dat die mense ook goed is vir mekaar lief het en goed is vir die skepping. Terloops, julle onthou die erediens van die jagetiek, ek het nou vooral by die aandiens ook daarop uitgelig, is nie in Deuteronomium wat ons die gedeeltes vind oor, as jy 'n voeltjie kry wat broei, vat net die eier, maar nie ook
die volwassen volkie nie, van die volhoubare gebruik van die natuur. So Deuteronomium leer ons van die beloofde land is die plek waar ons saam met God leef in sy liefde, hom liefhet, mekaar liefhet en goed is vir die skepping. So Moses weet nou dat sy tyd nabij is dat hy gaan moet sterf. En nou sê hy vir Israel die volgende. Hoor wat sê Moses vir hulle? Hy sê, Israel, hoor nou mooi wat sê hy vir hulle, Israel, 40 jaar terug wil julle nie die Here vertrou nie. 40 jaar terug, toe Moses, ek wat Moses is, die verspieders gestuur het. Wat is verspieders? Is mense wat gaan spioneer, wat gaan kyk het hoe lyk die land, of dit een goeie land is. Hulle teruggekom, en daar was 12 van hulle. En 10 van daar die mense wat gestuur is, het teruggekom, hulle het sê, o, daar is reëse, hulle is verskrikkelijk groot, hulle gaan ons vermorsel, ons moet liever nie in die beloofde land ingaan nie. Maar twee mense, Caleb en Joshua, het gesê, nee, dit is een baie goeie land, en die Here is mos by ons. Onthou, maatjies, in die woestijn gaan mense dood, daar is nie kos en water nie. Hoe kan jy in die woestijn oorleef? Net as God die onmoontlike moontlik maak. God het een wonderwerk, een na die ander laat gebeur, om sy volk tot daar te lei. Nou sê Joshua en Caleb, moenie bang wees nie julle, die Here gaan by ons wees. Die Here sal ons help, ook hier. Wie denk julle, wie het Israel toe vertrou? Hulle het gesê, nee, hulle wou vir Joshua en Caleb met klippe doodgooi. En dis hoekom die Here vir hulle kwaad geword het, want die Here het vir hulle al hierdie liefde betoon, en hulle het hulle rug op die Here gedraai. Maar weet julle wat is die ergste van alles? Israel het toegesê, die Here is nie lief vir ons nie. 'N baie gepaste snak na asem, het julle dit gehoor. Israel het gesê, die Here is nie lief vir ons nie. Dink julle dit was reg? Gaan lees 'n bietjie in Deuteronomium. Die woorde wat al gebruik word, sê, Israel, julle het in julle tente gaan sit, en julle het gemor, en julle het gesê, die Here haat ons. En hier kom Moses nou en sê, dit is die verhaal wat ek nou vir julle vertel het, van allemaal wat in die woestijn was, hulle is nou oorlede, en nou is julle een nieuwe geslag, en julle kan een nieuwe begin maak, en een nieuwe story vertel, as julle in Israel, nou in, as julle in die beloofde land ingaan. En nou wil ek die volgende vir julle vra, allemaal moet nou baie mooi vir my luister, allemaal moet mooi hoor, hoe begin een mens, hoe maak een mens een nieuwe begin? As jy by 'n nuwe skooltjie aankom, kan mens in die nuwe skooltjie ingaan as jy dink die Here is nie lief vir jou nie? Nee. Kan mens van een dorp na 'n ander dorp toe trek en 'n nuwe begin maak en jy dink die Here is nie lief vir jou nie? Nee. Kan jy 'n nuwe werk begin? Kan jy in 'n nuwe land ingaan? Kan jy nuwe geleenthede sien as jy dink die Here is nie lief vir jou nie? Hoor hoe mooi skryf, sê Moses dit vir die volk. Dit is vir my die mooiste boodskap. Hoor net daar. In Deuteronomium 6, hoe maats, daar is een baie belangrike gedeelte in die Bybel. Julle moet het knoop maak in julle vingers en sommige julle tone ook. Nee? Hier is een baie belangrike gedeelte in die Bybel. Luister Israel, die Here is ons God, hy is die enigste Here. Daarom moet jy, wie van julle maatjies kan al lees, wie gaan my daar help? Wie gaan my daar help? Kan ek my microfoon vir jou leen? Dan lees jy dit vir ons lekker aan. Jy het die Here, jy moet die Here jou God lief hê. Ja, lees daai sinnetjie klaar. Met jou hart, jou siel en met al jou krag. Goed. Baie dankie. Daardie is die belangrikste woorde wat Moses vir hulle sê. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel en met al jou krag. Onthou daar die woorde. Ek gaan net nou dat julle dit vir my gaan help om dit vir my te sê. OK. En hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly en jy moet dit inskerp by jou kinders. Ons sal net nou as die kinderdiens klaar is, 'n oomblikkie verder daaroor praat. Maar kyk wat is nog nodig, maatjies? Ons sê ja, jy moet die Here lief hê, maar net daarna sê Moses hoekom? Sê,
Die Heere het jou nie lief gekry en gekies, omdat jy groter was as die ander volke nie. Jy was die kleinste van hulle allemaal, omdat die Heere jou lief het, en hy sy belofte nakom, wat hy met die eed bekragtig het aan jou voorvaders, het hy die wonderwerke in jou leven gedoen. Denk mooi daaraan. Ons kan die Heere lief hê, want die Heere het ons eerste lief gehad. Sê dit gou saam met my. Ons moet die Heere lief hê, want God het ons eerste lief gehad. Kom, ons oefen dit nog een keer. Ons moet die Heere lief hê, want God het ons eerste lief gehad. Nog een keer. Ons moet die Heere lief hê, want God het ons eerste lief gehad. Was Israel recht toe hulle gesê, die Heere is nie lief vir hulle nie. Dit was hulle grootste fout, die grootste sonde. En dit is waar geen mens kan leven nie. As een mens denkt dat God nie lief is vir jou nie. En nou, wonder een mens, wat beteken het om vir God lief te wees? Wat beteken het om vir God lief te wees? Later in Deuteronomium sê Moses vir hulle precies dit. Luister saam na hierdie woorde. Ek roep vandag die hemel en die aarde tot getuie teen julle, dat ek die lewe en die dood aan jou voorgehou het, die seën en die straf. Kies die lewe, sodat jy in jou nageslag kan lewe. En luister hier so maatjies, dis wat het beteken om vir God lief te hê. Om die Here jou God lief te hê, is om hom te gehoorsaam, en die woorde is daar om hom aan te hang. Ons kan vir kindertjies help om te verstaan en sê, ons moet net in die Here se teenwoordigheid leef. Ons moet by die Here leef. Maak het sin. So wat beteken dit om vir God lief te wees? Is om God te gehoorsaam en nabij aan God te leef. En dan sal ons die lewe kry. Dis die plek wat die beloofde land is. Waar ons so saam met God kan leef in die liefde wat ons vir God het. Nou wil ek vir julle een ander interessante ding vertel. En daarmee wil ek vir oggend die kinderdienst afsluit. Denk gou mooi daaraan. Moses het hier die woorde gesê, luister Israel, die Heere is ons God, hy is die enigste Heere, daarom moet jy die Heere jou God lief hê met jou hart en siel en jou kracht. En hy het dit vir die volk geleer, onder andere vir Joshua. Joshua het vir sy kinders geleer, en so het al die ouders dit vir hulle kinders geleer. Okay? En toe is daar een klein seentjie gebore, en sy mama het vir hom geleer van kleins af. Ons noem dit die Shema gebed. Shema beteken luister. Die Shema gebed is, luister Israel, die Heere is ons God, hy is die enigste Heere, die Heere jou God lief hê. En die klein seentjie is deur sy ma geleer. Daar die seentjie is gebore, en daar het wyse manne het soontoe gekom, en hulle het vir hom geskenke gegee. Wie is daar die seentjie? Jesus. Het julle geweet, dat daar die woorde, wat ons nou net gelees het, daar die woorde, was die gebed, wat Jesus elke ochtend en elke aand, as van een klein seentjie afgeleer het? Het julle dit geweet? Die Shema gebed is een gebed, wat elke kind van Israel elke morgen en elke aand bid. En Jesus het daar die gebed gebid, en groot geworden daarmee. Jesus het dit in die tempel gehoor, hy het by die huis gehoor, hy het dit gehoor oralster waar mense gepraat het. Dit is hoe een mens leef in die teenwoordigheid van die Here. En toe hulle na Jesus toe kom en vir hom vra, Here, wat is die grootste gebod? Wat is die heel belangrikste ding van die hele lewe? Wat het Jesus gesê? En nou gaan ek vra dat julle dit saam met my moet opsê. Wat sê jy? Wat het Jesus hulle geleer? Wat het Jesus hulle geleer? Ja. Hoor net hier. Wat het Jesus hulle geleer? Sê een bietjie harder. Jesus het die woorde van Moses aangehaal. En Jesus het vir hulle precies gesê wat Moses al gesê het, want dis hoe die Here wil hê, dat ons die Here moet dien. Jesus het juist daar die woorde gebruik. En ek het dit nou so bietjie dof gemaakt, dat julle dit nie so makkelijk lees nie, en dat julle nou saam met my dit sal sê. So Jesus het gesê, luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Goed, en nou gaan julle dit saam met my leer. Jy moet die Here jou God, sê het achter my aan, lief hê,
met jou, jylle, met jou jylle hart, goed, met jou jylle siel, jou jylle verstand, ja, en met al jou kracht, goed. Luister Israël, sê dit saam met my, luister Israël, die Heere jou God is die enigste Heere, daarom moet jy om lief hê met jou, jylle hart, met al jou kracht. En daar ken julle die belangrijkste belijdenis wat ons dier die hele tijdperk van al Godse kinders leer. Ek wonder of julle dit ken. Kom, help my nog een keer. Luister Israël, die Heere ons God is die enigste Heere. Goed, en dan die belangrijke deel. Daarom moet jy, sê het gauw saam met my op, daarom moet jy met jou mooi en met al jou kracht. En dan die gedeelte wat Jesus bijleer is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Baie mooi. As ons daar die woorde van Jesus leer, en ons ken dit, en ons leef daar volgens, dan sê Jesus, kom ons al die gebooie na, en alles wat die profete en allemaal vir ons geleer het. Maatjies, kom ons bid saam, en ons vra vir die Here, dat hy ons sal help, dat ons nie net vir God lief het nie, ja vir God, maar dat ons ook ons naaste sal lief het, soos onszelf. Kom ons bid saam. Hemelvader, al hier die klein kinderkies hier voor in die kerk, hulle wat straal en wat blom van soveel energie en soveel lewe, Here, hulle wat die toonbeeld is van die wat U gesê het, ons moet navolg. Here, ons trek ons harte en ons gedagtes en ons hande uit in gebed. En ons bid, Here, dat U hulle sal vashou, dat Jesus hulle na hom toe sal roep, elke een van hulle. Here, help elkeen van hierdie kinderkies om te besef hoe oneindig groot die liefde vir elkeen van hulle is. Here, en help elkeen van hierdie kinders, en so ons elkeen, om die liefde te hê met ons hele hart, en met ons hele siel, met ons hele verstand, en met al ons kracht. Here, mag hier die boodskap, hier die wereld niet maak, dat die koninkryk kom, in Jesus naam. Amen. Ek wil vra dat as julle by die huis kom vandag, dat julle by die huis, kry al die hulp wat jy nodig het, en gaan teken een mooi prentjie van liefde, en skryf hierdie gedeelte daar neer, wat ons nou net gelees het. Ons vind het in al die evangelies, maar julle kan het lees in Markus. Markus 12 vers 29. Markus 12 vers 29. Kom ons sluit af met een lied, en die liedse naam is Joshua was jonk. En die lied het twee verse, en die eerste vers staan na, Joshua was jonk toe hy Moses hoor sê, hulle moet die Here lief hê met hulle hele hart en met hulle hele siel. En dan aan die einde van Joshua se lewe, toe is hy die een wat vir Israël sê, toe hulle lyk of hulle ander gode gaan aanbid, toe sê hy, Israël, kies wie julle wil dien, wat my en my familie betref, ons sal die Here dien. Kom ons sing hierdie lied saam en ons sing dit weer van die serie af. Joshua was jong, toe hy Moses hoor sê, die Here is God, hy is die enigste Heer, en Joshua se hart was dit in Israel, sal jou kind.
Goed, baie dankie dat jullie so mooi stil gesit het vanmôre en saam gesels het en saam geluister het. Jullie kan nou weer jullie plekke inneem. Broers en susters, ek weet nie van julle nie, maar ek hou soms hierdie Bybel vas, hierdie woord van God. En ek dink aan alles wat daarin opgeskryf staan en ek vra vir myself, wat vra die Here van my om uit hierdie woord uit aan my kinders oor te dra? En soms maak het my bang. Soms voel het vir my asof die woord net so vir 'n oomblik te veel raak, is te veel woorde en te veel wysheid en te veel verhale en ek dink, wat is dit wat my kinders moet weet? Tydens my studiejare het daar wyse manne wat elke dag die Ou Testament lees, aan mekaar hulle doen studies daarvan. Het my gehelp om te verstaan dat daar sekere sleutelbelydenisse in die Bybel is. Was sekere sleutelbelydenisse wat jy raak lees. En ons dink baie keer, dis maar net die verhaal van Israel. Maar baie van hierdie navorsers sê, eintlik is hierdie verhale gebou rondom sleutelbelydenisse. En hoe weet 'n mens of daardie belydenis oor en oor vertel is? Dis 'n bietjie soos 'n klippie wat bly spoel in 'n rivier. Weet, 'n spoelklip het naderhand nie skerp kante nie. En soos dit met taal ook. In ons taal, ons dink maar aan 'n vertelling wat oor en oor gebeur. Naderhand het daardie verhaal se skerp kante so, hy begin so ritmies raak. Jy kan die ritme van daardie verhaal kan jy so gaan afmeet. Dit is soos 'n gedig. Dit vloei net so eenvoudig. En weet jy, hierdie is die belydenisse. En dit moet ons eintlik sê, dit is die kern van die geloofslewe en die res van die verhaal is die dekor waarteen hierdie verskriklike belangrike sleutelbelydenis afspeel. En so vind ons sleutelbelydenisse in die Bybel. En interessant, wanneer ons hierdie sleutelbelydenisse en hierdie sleuteloomblikke van die lewe in die Bybel vind, dan staan daar ook, as jou kind vir jou vra, as jou seun vir jou vra, as jou dogter vir jou vra, dan moet jy sê. En wat is hierdie sleutelbelydenisse? As jy Genesis begin lees, dan kom jy gou agter dat daar op 'n sekere manier oor God gepraat word. En ek wil vir julle vra, wie van julle kan vir my sê hoe daar in Genesis veral gepraat word? Ek is die Here, die God van? Ja, sê, ek is die God van Abraham, Isaac en Jakob. Oor en oor en oor. Vir interessantheid, ek weet nie wie van julle het e-sword nie. Wil net baie kortliks vir julle dit wys. Nou gaan hy daar op daardie skerm oor, wat ek nou glad nie daar kan lees nie. Ek gaan net so intik daar. En joh, ja, dit is nou vir my oor, ons het nou gepraat oor die 43, maar hier voel het nou bietjie langer. Excuse, ek kan dit nou nie so vind nie. Die van julle wat e-sword het, gaan doen die soektog op e-sword. Ek wou 'n skermgreep daarvan net op die projektor sit, maar dis te veel. Ek moet bly scroll om alles te wys. Een na die ander belydenis. Die Vader, God van ons Vader Abraham, Isaac en Jakob. Maar dan is daar nog so 'n belydenis wat kom uit die tydperk na die uittog uit Egipte. En hoe word God daar bekend gestel? Wie kan my help? Wie kan my help daar? Ek is die Here jou God. Wat jou? Sê 'n bietjie harder. Wie seker julle het dit? Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Dis 'n ritmiese belydenis wat jy dwars deur die Bybel vind. Ek wens ek kon dit vir julle wys. Hoeveel keer in die Bybel, as jy soektog doen, dwars deur die hele Bybel, van die begin af tot aan die einde, word hierdie belydenis deurgetrek. Dis 'n sleutelbelydenis. Die res is die dekor waarteen hierdie belydenis afspeel. Dis ongelooflik.
En rondom hierdie belydenis is daar keuses wat mense moet maak. En daar sê Moses dit so ongelooflik krachtig. Sê, hier het ek nou vir jou die lewe en die dood voorgehou. Daar die belydenis, een soort van die deur wat jy oopmaak tot geloof en een verhouding met God. Dus hoe jy God ken. Maar uit daar die belydenis is dit die keuse wat jy as mens maak om daar die lewe saam met God te leef. En om God lief te hê. Alles hang daarmee saam. Wat sou die sleutelbelydenisse in die Nuwe Testament wees? Ek gaan nou vanoggend vra of julle my kan help om die sleutelbelydenis van die Nuwe Testament op te som met een woord. Wie wil probeer? Goed. So veilige antwoord. Jesus Christus. Ja, maar dis twee. Een woord. Ja, liefde. Ja, is reg. Maar daar is een sleutelbelydenis, wat alles by mekaar hou. Is opgewek. Gaan, as jy een e-woord het, of as jy dit nie het nie, gaan skaf dit aan op jou rekenaar, dat jy al die soektochte kan doen. Gaan tik die woordjie in, opgewek. En die kleur, die skerm verkleur, en oorster waar jy daar die woordjie vind, is so in geel uitgedruk. Die ganse Bybel is vol, die woordjie opgewek. En een van die oudste belydenisse wat ons het van die doop, kom hier uit. Luister na hierdie belydenis. Deur die doop is ons immer saam met hom in sy dood begrawe, sodat soos Christus deur die wonderbaarlike magstaat van die Vader uit die dood opgewek is, ons ook so 'n nuwe lewe kan lei. Ek besef nou dat die woordjies in elk geval te klein sou wees, want daar's te veel van daardie woord kom te veel voor in die Nuwe Testament. Ons het vanoggend 'n doopgeleentheid, soos ons bevoorreg is om bykans elke maand te hê. En hierdie is die sleutelbelydenisse waarom die res gebou is. Ons lees maar daai woorde, maar hierdie woorde was die sleutelbelydenisse waarom die res van die vertelling plaasgevind het. En die sleutelbelydenis is dit. Jy vind dit in verskillende vorm, maar elke keer behels dit die volgende en sê, jy het saam met Christus gesterf, en jy saam met hom opgewek tot 'n nuwe lewe. Elke liewe keer. Ek wil 'n oomblikse ontsteltenis en vreugde met julle deel. Toe die aspek van gesinsbediening groot afgeskop het in die hervormde kerk, het ek by baie gemeentes gaan praat. Julle weet hoeveel gesprekke het ons gehad oor hoe belangrik is die huisgesin. Ons het soveel gesprekke gehad in die kerk daaroor. En dan het ek vir die mense gevra, die sleutelbelydenisse wat ons vind byvoorbeeld by Israel is sê, as hulle praat oor die uittog uit Egipte, dan sal hulle byvoorbeeld aan die paasmaaltijd sit, en by die paasfeest en sê, ons was slawe in Egipte. Die jode assosieer so sterk daarmee, dat dit in die teenswoordige tyd gebeur. Ons was slawe, ons is deel daarvan. Interessant, as Moses dit met hulle deel, dan sê, moenie sê ons voorouers, nie sê jy. Is dit nie 'n ongelooflike mooi beskrywing nie, dat as jy jou kinders leer om te sê, ons was slawe, maar nou is ek dit nie meer nie. Die werking van die Here, se wonderdade het implikasies deur die eeue, dit echo nie alleen nie, dit is 'n deurwerkende krag, wat ook my hier en nou vry maak. En is daar die sleutelbelydenisse, wat ons as gelowiges gereed moet wees om met ons kinders te deel. En my ontsteltenis is toe ek met die ouers praat en ek vra, hoeveel van julle vertel hierdie verhaal oor en sê, ons was, ons is nie meer nie, in Egipte en nie meer nie. Het niemand hulle hande opgesteek nie. Ek het gevra, onthou nou, hierdie verhale van die uittog uit Egipte, het die mense om die kampvuur vertel. Weet julle wat sê baie van die ouers? Ek vra, wat is die verhale wat jou pa en ma en oupas en oumas om die braaivleisvuur vertel het? En allemaal glo, hulle sê, spookstories. Maar wie van julle se pa en ma, oupa en ouma het julle vertel,
En die ritmische gebeure van ons was slawe in Egypte en ons daar uit bevry. En baie selde het iemand hulle hande opgesteek. Dis, die ontsteltenis by my is, dis asof ons nie daar die verhaal ons eie maak nie. Maar hier het die vrede gekom en die vreugde daarmee saam. So ek vir mense vra, in die sleutelbelydenis, ek moes daar aan die kruis gehang het, maar my Here het vir my gesterf, en hy is opgewek, en nou lewe ek. So, dis die story wat ons ken. Dis ons verhaal. Ja, Egypte is ook ons verhaal. Slavernij is ons verhaal, want dit is waar die kinders van God begin het. Maar hierdie is ons verhaal. Hier is ons sleutelbelydenis. En hoe ons ook al die verhaal van Jesus oorvertel met alles wat mooi is, en natuurlijk die liefde, natuurlijk. Maar het begin daar. En ons moet het so vertel dat ons deel is daarvan. Ek moes op een vrijdag aan die kruis gehang het. Maar my Here het vir my in die kruis gehang. En nou kan ek lewe. En dis wat my dood beteken. Ek het saam met hom gesterf. En ek is saam met hom opgewek tot 'n nuwe lewe. Dit is ons belydenis. Broers en susters, of jou kinders klein is en of jou kinders nou al heel wat ouer is, dis ons belydenis. En dit wat Moses daar vra, toe hy daar die boodskap oordra, en hy sê, die Here jou God moet jy lief hê, dan praat hy oor die gebooie, hy sê, dit moet in jou gedagtes bly, met ander woorde, dit begin by jou, jy kan nie deel wat jy nie het nie. Die liefde wat jy vir die Here het, en die gehoorsaamheid aan God, moet deel wees van jou lewe. En dan, jy moet dit inskerp by jou kinders. Die woord inskerp is oor en oor, en ons ken die ritme daarvan. As jy gaan slaap, as jy opstaan, as jy op pad is, as jy by die huis is, ooran en altyd, moet dit deel wees van jou belydenis. En wat so aangrypend is, en wat vanmôre die afsluitingsgedagte is, wat ons met ons elkeen moet saamleef. Moses deel daar die woorde, die sleutelbelydenisse, wat so belangrik is, dat Jesus dit herhaal en dit die sleutel maak om die lewe te verstaan. Dat hy die gesinne by mekaar roep en hy vir die gesinne gesê, julle moet dit vir julle kinders leer. Maar dat ons dan 'n geslag spring na Josua toe en Josua wat dan ook hierdie lewe, hierdie keuse voorhou en sê, wat my en my familie betref, ons sal die Here dien. Daar teen die muur is maar daar die paar woorde. Maar agter daardie woorde, eintlik onsigbaar teen die mure geskryf, is die uittog uit Egipte, die oordra, dink aan, geslag na geslag na geslag, na geslag na geslag. Jesus het dit gehoor, dit is deel van sy sentrale belydenis, geslag tot by ons. En dit is hoe ons die Here liefhet, is om daardie belydenis uit te leef, en oor te dra aan ons kinders, dat ons kinders dit kan oordra na die volgende geslag toe. Mag die Here ons elkeen daarmee help. Dat ons elkeen as gesin vanoggend kan sê, die doopouers vanoggend kan sê met julle gesinne, wat my en my familie betref, ons sal die Here dien. Wat my en my familie betref, ons sal die Here lief hê. Amen. Ek wil vra dat die doopouers nou na vore sal kom. As ons klaar is, julle kan maar eers wag met die klein ding, as ons klaar die beloftes afgelê het, dan kan julle die klein ding na vore bring. Want die prins toe echtpaar vanmôre, wat
al een paar keer hier gestaan het, en weet waar die doop gaan, en vanmorgen geluister het na hierdie boodskap, wat ja, soos die helderste boodskap wat jy in jou leven aan kan dink, so deur die Bybel na vore kom, wil ek vanmorgen daarby aansluit en die volgende lees. Die doop roep ons op om God lief te hê. Het is belangrijk dat gelowiges die betekenis van hulle doop sal uitlewe elke dag. Ouers en die gemeente moet daarom hulle kinders leer wat die doop beteken en hoor hoe hierdie doopformulier inpas by daardie ritme. In die doop in die naam van die Vader doop ons, dat ons daardeur die lewe van God ontvang het. In die doop in die naam van die Seun, dat ons verlos is in Jesus Christus. In die doop in die naam van die Heilige Gees, dat ons opgewek word tot een nieuwe lewe van gehoorzaamheid en een lewe van dankbaarheid. Ek wil dan nou vra aan julle as doopouers, om in die teenwoordigheid van God en die gemeente eerlijk op die volgende vraag te antwoord. Ek gaan al drie vragen vra en daarop kan julle antwoord. Glo julle dat ons en ons kinders, ondanks ons sonde, deur God in genade aangeneem is? Glo julle dat die evangelie van Jesus Christus alles bekend maak wat nodig is vir ons verlossing, soos dit ook belig is in ons belydenis? En beloof julle om julle kind te leer wat die doop beteken en te laat groot word in die geloofsgemeenskap van Christus? Wat is hierop julle antwoord? Goed, ek wil nou vra dat die klein ding na vore gebring sal word. Net voordat die sakrament van die doop plaasvind, en ek het dit een keer of wat al gedeel, maar ek wil het graag vanmorgen ook deel. Ek het baie lang het ek kinders gedoop en nooit die symboliek raak gesien van hierdie doopbakkie nie. Die doopbakkie wat in drie dele gedeel is, maar die water wat vloei deur al drie dele heen, die symboliek van God, die Vader, Seun en Heilige Gees. En ek wil nou vra dat julle hierdie kant sal kom staan, en wanneer ons hierdie klein ding doop, ons juist hierdie doop sal laat gebeur, in ooreenstemming met hoe Jesus ons geleer het in Matteus 28, doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. My son Joshua Prinsloo, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Mag ek om vir 'n oombliekie by jou neem? Kom ons kyk of hy na my toe sal kom. Hoe mooi is hierdie naam Joshua vanmorgen ook nog by hierdie preek. Jou mama is hier so. My son Joshua Prinsloo. Hier is die familie waarvan jy deel geword het. Want hierdie doop maak jou deel van die geloofsfamilie oor die hele wêreld en oor alle eeuwe heen. En gemeente, mag julle hierdie nuwe broer in die geloof so ontvang dat hy God se liefde by julle kan sien en ervaar en dat hy kan leer hoe om God lief te hê. Waar is hy? Jy het baie lank uitgehou. En ek gee hierdie klein ding van julle simbolies terug aan julle. En achter hierdie teruggee, net soos ons belydenis, het daar al die betekenis opgesluit. Ouers is diegene wat hulle kinders heel eerste van God leer. En mag die Here julle help om julle klein ding so groot te maak, dat hy die Here deur julle lewens sal leer ken en allemaal wat saam met julle leef. Ek kry ek nou 'n baie vriendelike glimlag hier. Ek wil vra dat ons sal opstaan en die seënbede sal sing, en ek wil vra dat ons regterhande sal oplig, en dan sing ons die seënbede aan God.
hierdie familie toe. Kan eers die plekke inneem. Ag, geluk met die doop van julle klein ding, nee, wel. Mag julle hom groot maak volgens die Here se wil. Myke. Ons wil graag vir julle ook hierdie geskenk gee met die simboliek daarvan dat die spekboom die boom is wat in die diere in die planteryk die heel meeste suurstof gee. En mag dit deel wees ook van ja, ons nalatenskap ook hier op aarde. Baie dankie, julle kan julle plekke inneem. Kom ons sluit ons oë in gebed. Hemel Vader, ons dankie dat ons vandag opnuut hierdie boodskap kom hoor, dat U ons oneindig lief het. O Here, vergewe ons dat ons so dikwels net soos Israel vergeet van die wonderwerke wat U in ons lewens gedoen het, op soveel plekke, deurlopend, op soveel maniere, en dat daar tye was, dat ons daarvan vergeet het. Dat daar die tye ook hier en nou gebeur. En vir elkeen wat vanmôre hier sit en vergeet het van U groot werke, U werke van verlossing, U teenwoordigheid, U hulp deur die woestyn, en dan dink dat U ons nie lief het nie. Here, laat hier die woorde van Moses ons laat omdraai en een nieuwe verhaal vertel. Een nieuwe begin kan maak. Here, ons bid vir hierdie klein mensie vanmôre wat gedoop is. Wil U deur hierdie doop om vir hom een nieuwe begin gee en hierdie lewe laat leef soos U dit wil hê. Vader, gee toch dat ons elkeen met ons doop daardeur die afsterf van die sondige mens opnuut sal besef en sal omarm in die opstanding van die nuwe mens. Here, maak ons lewens nuut, dat ons hierdie boodskap van liefde vir U en liefde vir mekaar sigbaar kan maak. Moses en Joshua, hulle het U liefde sigbaar gemaak. Jesus, wat U seun is, het hierdie liefde op die mees merkwaardige wyse aan ons kom bekendstel en U sigbaar gemaak. Ons weet dat U vanmôre elkeen van ons wat ouers is, wat volwassenes is, ook roep om U liefde sigbaar te maak. Here, sonder U Gees sal ons dit nie kan doen nie. Daarom bid ons dat U ons sal nuut maak en ons sal inspireer elke oomblik van elke dag. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Kom ons sluit nou af met hierdie pragtige dooplied, Ergens kom 'n kind vandaan. Ekskuus, gee net vir my so 'n oomblikkie. Ergens kom 'n kind vandaan, weerloos klein en sonder naam. Daarom gee U hom 'n huis. Gee U ouers wat sal sê,
Jij, kom woon hier bij ons. Ons zal in die wereld oor jou mens wees waak. Ons zal zorgen dat liefde jou een mens zal maken. Ja, ons zal zorgen dat liefde jou een mens zal maken. Kom, ons sing dit staande. Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons trouwe hemelse Vader en die nabijheid van die Heilige Gees sal bij ons elkeen wees en blij.